As hy goed, dan gaan ons maar gou begin met die afkondigings. Baie welkom hier by die Plaaskerk. Dit is baie lekker om julle almal vanmôre hier te sien en te sien dat ons lekker vol is. Dit is regtig 'n groot seëning. Ek dink net ons almal moet vir so 'n paar sekondes dink net daaraan dat jou lewe kon heeltemal anders te gewees het as jy nie die verhouding met die Here gehad het. In sy huis gewees het, hy jou uitgekies het, jy sy kind is. Waar sou jou lewe gewees het? Jou lewe sou heeltemal op 'n ander plek gewees het. So ons is baie dankbaar om hier te wees en ons is hier vol opgewondenheid en 'n verwagting. En net gou dan 'n paar afkondigings vir die nuwe mense wat hier so is, asseblief. Daar agter is 'n boek, skryf jou naam, verjaarsdag en telefoonnommer neer. Dan gaan ons jou op 'n WhatsApp groep so, dan kry jy die afkondiging, dan gaan jy ook min of meer weet wat hier by ons aangaan. Baie dankie vir die mense wat almal die eerste keer hier is, baie welkom. O ja, en die boek, dieselfde storie, as jy wil hê Abraham moet by jou 'n draai kom maak, Abraham is redelik besig. So skryf net jou naam en nommer daar neer en vra dat Abraham net reël om 'n besoek by jou te doen. Abraham kom regtig by soveel as moontlik mense uit en dit is regtig vir ons 'n seën. Dan vandag doen Abraham vir ons die diens. Die skrifgedeeltes is soos wat dit daar opgegee is. Mense wat siek is dan nog steeds Pinaar. Pinaar is by die huis. Ons hoor hy gaan hom nou en dan 'n bietjie kantoor toe ook en hy gaan help tussenin met dinge. En dit gaan met hom beter, maar hy het nog 'n lang pad van herstel nodig na sy ongeluk. Goed, daai's vir laasweek sinne. Maar dis okay, ek dink ek gaan die verjaarsdae goed sal ek onthou, die siek mense is hierdie week se siek mense. So Roelof is nog met sy operasie met sy vinger, dit het goed gegaan, suksesvolle operasie gewees. Oom Fanie was so 'n bietjie ongesteld, ons was bly om oomie vanoggend by die kerk te sien en hier by ons te hê. Ons is bly dit gaan goed. Ja, nee, so ek het hulle vir hierdie week se verjaarsdag, ek sal hulle nou by uitkom. Tannie Alice is ook nie lekker nie en dan ook Glenn is 'n bietjie verkouerig, asseblief onthou daai siek mense, onthou dit net in julle gebede. Laat dit net ons gebid vir genesing, ons glo daar is genesing en gebed. Mense wat dan nou verjaar hierdie week, môre is oom Fanie. Wat verjaar oom Fanie, baie geluk met hom se verjaarsdag. Ons hoop hom gaan 'n goeie, gesonde en 'n geseënde jaar hê. Ons is baie bly oom is hier by ons. Willemien is dan die 4de. Ek sien haar nie nou so vinnig, ek het haar nou gesien, maar geluk met jou verjaarsdag Willemien. Daar sit jy daar agter. Eers wie jy kan wegkruip as dit tyd is. Nogmaals geluk met jou verjaarsdag. Ons hoop jy gaan 'n goeie verjaarsdag hê. Daniel is vandag. Nee, ja, jy verjaar vandag Daniel, nee. Goed. Geluk met jou verjaarsdag Daniel. Goed, dan is ek dink die aktiwiteite almal weet nou al, Dinsdag aand 7uur. Die selgroep waar by ons Begeman, Woensdag aand die selgroep hier by Lazar, Vrydagoggend by Jason, die manne biduur. En dan elke tweede week is die Sunfield uitreik by Sunfield. Ons het vanoggend regtig 'n klomp mense en klomp besoekers van Sunfield. Dis lekker om julle hier te hê. Ons is bly julle almal kon hier uitgekom het vandag. Dis regtig 'n seën om julle in die kerk te hê. Ek hoor Vrydag was baie lekker. Jason sê julle het lekker gesing en dit het lekker gegaan. So ons is bly om dit te doen. Net dan ook, daar is elke Sondag tydens die diens is daar 'n kinderkerk. So die kinders gaan nadat Abraham oopgemaak het, kinders kan uitgaan saam met Geraldine, en dit gaan regtig goed daar, sy hou vir hulle regtig besig. Goed, ja, ek dink dit is dit. Volgende uitreik van Sunfield gaan wees die 13de Februarie, nie die 30ste daar nie, maar die 13de Februarie sal die uitreik wees. Goed, dan gaan ons net gou die oë toemaak, daarmee begin in met 'n gebed. Ons grote God, Hemelse Vader, Papa Vader, baie dankie dat ons hier by mekaar kan kom in U huis, weer dat ons hier kan wees vir die verheerliking van U naam, die uitbreiding van die koninkryk. O Heer, ons vra dat U dan ook so vir Abraham en al U predikers op die aarde sal gebruik, o Heer, om hulle woorde sal seën en dat daar 'n boodskap sal uitbring wat die mense moet hoor. Ons vra dat daai boodskappe God geïnspireerd sal wees en dat U dan vir Abraham gebruik om daai boodskap ook vir ons so sal gee vandag. Ons vra dat U die diens sal seën en dat dit net sal gaan tot die eer en verheerliking van U naam. Ons bid dit in Jesus Christus naam alleen. Amen. Dan kan ons staan, ons gaan gou 'n paar liedjies sing. Praat ek mense en tale, maar dis nie uit liefde nie.
kan ek geheime uitlê, perde deur geloof gesit, of al het ek al die kennis sonder liefde is ek niks. Sonder liefde, sonder gawes, al my ywer my maat. Net die liefde onbaatsigtig, my oorwin met goed kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie, dit is met die waarheid bly. Deur vergifnis ook verwagting kom die beste in sy. Al die tale profesieë, met die tyd gaan dit verby. Net die liefde die volmaakte, kom en sal vir altyd bly. Want geloof gee troos en kragte, na die dood ons ryk die doel. Liefde is en bly die grootste liefde, sluit die strome van see en van bowe, dit het die liefde beloof. Heerlikheid van verhooging vloei uit ons eiland en hoog. Strome van seën gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, skenk ons die strome o Heer. Strome van seën van bowe, daal met verfrissing tans neer. Skenk uit die hemelse volheid, skenk ons 'n oorvloed o Heer. Strome van seën, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, skenk ons die strome o Heer. Strome van seën van bowe, hier laat ons vloei in elk oord. Skenk die beloofde verhooging, kom en bevestig die woord. Strome van seën, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, skenk ons die strome o Heer. Strome van seën van bowe, gee dit al voller o Heer. Dorstig en bidende ons, word hier verheerlik o Heer. Strome van seën, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, skenk ons die strome o Heer. Reeds val die druppels gedurig, skenk ons die strome o Heer. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days
kan maar sit. Wat 'n voorreg as ons net so kan sing. Is dit nie wonderlik dat ons die Here se naam ook met sang kan grootmaak nie? En mag dit vanmôre wees dat die Here elkeen wat hier is, dat die Here vanmôre met ons sal praat weer uit sy woord, dat dit nie maar net sal wees dat ons kerk toe kom om kerk toe te kom nie, maar dat ons kerk toe sal kom om werklik die Here se stem te hoor, dat ons, as ons hier uitstap, gaan begin leef soos mense wat werklik glo ons het 'n verlosser, soos mense wat glo ons is anders, nie uit onsself nie, maar omdat ons kind van God is. En is dit nie die grootste voorreg wat elkeen mag hê nie? En daarom mag dit vanmôre ook wees dat die Here so met elkeen van ons sal spreek. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, dankie dat ons vanmôre so hier bymekaar kan kom. Dankie Here dat U elkeen van ons op die naam ken, dat ons nie toevallig hier is nie, Here, dat U met elkeen van ons praat, elke dag. Maar Here, sal U gee dat ons nie net U stem sal hoor nie, maar dat ons in ons lewens werklik so na aan U sal leef, U sal toelaat om ons te vorm, ons te dra, en ons werklik te wys hoe ons lewens moet lyk. Ja Here, want as ek U aangeneem het as verlosser en Here, kan my lewe nie maar net dieselfde bly nie. Ek word 'n nuwe mens, die manier hoe ek optree sal verander. En dis my gebed vir elkeen hier, dat ons nie net van U sal hoor nie, maar dat ons werklik sal toelaat dat U ons lewens sal verander, dat U ons sal vernuwe, en dat U sal gee dat ons elke dag sal leef tot eer en verheerliking van U naam. Here, spreek U met elkeen van ons, gee vir ons 'n hart wat vanmôre ontvanklik is om U woord te hoor. En ek bid dit en vra dit in Jesus naam. Amen. Ek gaan vra die sonnaarskool, as daar kinders is wat graag wil daar saam uit sonnaarskool toe, kan julle nou saam met die tannie loop. Sien blikkies gaan ook sonnaarskool toe. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end. As so mens so na die mense se lewens kyk, en elke dag as mens so beweeg, oral waar jy kom, dan kom mens een ding agter. Mense leef met hierdie stil aanname dat daar nog baie tyd is. Die meeste mense, as mens so kyk, dink, ek het nog baie tyd om my saak met God reg te maak. Ek het nog baie tyd om ernstig te raak oor my siel. Ek het nog tyd om te luister wanneer die Here my sal roep. Maar dan kom Jesus self en hy kom verbreek hierdie aanname wat ons so het, dat ons baie tyd het wanneer hy 'n verhaal vertel. En Jesus doen dit nie deur iets dramaties te doen nie. Hy kom nie en hy vertel, hier gebeur hierdie vreeslike dinge, daar's tekens uit die hemel, of daar's 'n vreeslike oorlog, of daar's buitengewone dinge wat gebeur nie. Hierdie verhaal wat Jesus vertel, is oor twee mense in hulle daaglikse lewe, hoe hulle elke liewe dag optree. En die een is 'n ryk man. Hy leef in luksusheid, hy hou partytjies, hy geniet homself. En die ander een is 'n arm man wat daar by die poort lê. Hy's siek. Hy's afgeskryf. Hy het niemand wat na hom wil kyk nie. En tog, al lyk hierdie man net na twee mense met 'n alledaagse lewe, niks besonders nie,
is dit eintlik waar dit vir ons moet wees dat dit ons harte aanraak, dat Jesus so 'n storie gebruik, wat maar alledaags lyk om met ons te praat, want hoe lyk ons alledaagse lewe? Want sien, jou ewige bestemming word bepaal deur hoe jou gewone lewe lyk. En as ons hier gaan sien, dan is dit duidelik dat hierdie ryk man het nie geweet hierdie is die laaste dag van hom wat aangebreek het nie. Hy het waarskynlik planne gehad van nog baie groot partytjies wat hy gaan hou, hoe hy almal gaan nooi, hoe hy almal gaan beïndruk. Want hy het definitief 'n verwagting gehad dat hy môre sal hê. En ek glo elke mens wat hier sit, het 'n verwagting dat jy môre sal hê. Die meeste van ons leef nie asof vandag ons laaste dag kan wees nie. Maar toe hy sy oë oopmaak, was hy skielik nie meer in sy huis nie. Hy was in die ewigheid. En dan sê die skrif vir ons daar in Hebreërs 9 vers 27, dit is die mens bestem om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. En hierdie maak dit duidelik, nie 'n tweede maal nie. Daar's nie vir jou 'n tweede geleentheid nie. Daar's nie 'n terugkeer dat as jy die eerste lewe van jou nie gewerk het, as jy nie God ontvang het vir Jesus Christus as jou verlosser, dat jy 'n tweede kans gaan kry om te gaan terugkom en gaan kom regmaak nie. Nee, jy het een kans. Dis wat hierdie gedeelte vir ons sê. En hierdie verhaal wat ons gaan lees, alhoewel Jesus hierdie beeld gebruik van 'n ryk en 'n arm man, gaan dit nie in hierdie verhaal oor die rykdom of die man wat arm is nie. Nee, dit gaan oor hierdie ernstige openbaring van die werklikheid van die hiernamaals. Dit gaan daaroor dat daar 'n vaste tyd vir elke mens is, en vir die wat Jesus Christus nie aangeneem het nie, daar 'n dag van oordeel gaan kom. En dan is daar hierdie gevaar wat daar vir elkeen is, van 'n hart wat geestelik aan die slaap geraak het. Want sien, hierdie gedeelte sê vir ons iets eenvoudig. As ons hier gaan sien, hierdie ryk man het 'n gemaklike lewe gehad. Jy kan 'n gemaklike lewe hê, alles kan met jou goed gaan. Maar jy kan op pad wees na 'n verskriklike ewigheid, sonder dat jy dit besef. En vandag is dit die wonderlike dat elkeen van ons wat vanmôre nog hier sit, leef gelukkig in 'n tyd van genade. Ons leef nog op 'n tyd waar God nog vandag met elkeen van ons praat, waar hy nog klop en elkeen van ons roep. Maar daar kom 'n dag, en dis wat elkeen van ons moet weet, wat hierdie poorte gaan sluit. En niemand sal dit ooit weer vir jou kan oopmaak nie. En die vraag waarmee ons vanoggend hierso staan, is nie, wat het hierdie ryk man dan verkeerd gedoen nie? Nee, die vraag wat vanmôre vir elkeen van ons vra is my hart gereed wanneer my poort vir ewig sluit? En hierdie is 'n vraag wat elke mens wat hier sit self moet antwoord. Niemand kan dit vir jou antwoord nie. As ons saam lees, wil ek vir ons hier die woord van die Here lees uit Lukas 16. Almal ken hierdie gelykenis van die ryk man en Lazarus. As ons daar van die 19de vers af saam lees, en daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra en elke dag vrolik en weelderig gelewe. En daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus, wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doderyk sy oë ophef terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in die water kan insteek en my tong kan verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord, kind, onthou jy dat jy jou goeie dinge in jou lewe ontvang het, en so ook Lazarus die slegte, en nou word hy getroos, maar jy ly smarte.
En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hiervandaan wil oorgaan na julle nie kan nie. En die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. En hy sê, ek bid u dan, Vader, om hom na my Vader se huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. En toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, laat hulle na hulle luister. Maar hy antwoord, nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. Jesus begin, as hy hierdie verhaal vertel, nie met die hel nie. Hy begin met 'n huis, hy begin met klere, hy begin met mense se daaglikse lewe. Hy sê daar was 'n ryk man. En as ons mooi kyk, hy het purper en fyn linne gedra. En elke dag was vrolik in hierdie weelderige lewe wat hy geleef het. Maar dit was nie net rykdom nie, dit was oordaat as mens daar kyk, want purper was 'n koninklike kleur. Linne, hierdie fyn linne was 'n absolute luksheid. En elke dag se feesvier beteken, hierdie was 'n lewe van selfverwenning, dit het alles in sy lewe het oor hom gegaan. En sy bestaan was gerig dus op sy eie gemak en sy eie genot. Dis alwaaroor sy lewe gegaan het. Maar as ons vanmôre by hierdie storie gaan stil staan, dan is die kern van die storie nie by sy tafel wat so vol gepak was nie. Nee, die kern van hierdie storie lê by daai ryk man se poort. Want sien, daar was 'n bedelaar met die naam Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. Nie ver weg nie. Hierdie man het nie iewers gelê dat hy hom nie sou kon raak sien nie. Nee, hy lê daar in die poort. So dis die plek waar hy elke dag moet deurbeweeg om in hierdie weelderige huis te kom. So hy kon nie sê ek het nie geweet van Lazarus nie. Hy kon nie sê niemand het my vertel uit nood nie. Nee. Hierdie nood was so binne sigafstand, hy het dit elke liewe dag van sy lewe het hy dit gesien. En let op wat Jesus nie sê nie. Jesus sê niks hier van hierdie ryk man het hierdie Lazarus sleg behandel deurdat hy hom gevloek het of hom dalk weggejaag het nie. Nee, hy sê sy veroordeling lê in iets wat vir ons vandag amper klein lyk. Wat het hy gedoen? Hy het niks gedoen nie. Sy sonde was nie aktiewe wreedheid nie, maar dit was hierdie emosionele gevoelloosheid. 'n Hart wat so gevul was met homself, so oor homself gegaan het, dat daar geen plek in sy lewe vir barmhartigheid aan iemand anders was nie. In 1 Johannes 3 vers 17 sê dit vir ons so mooi, wie die wêreld so goed het en sy broeder sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? En dis presies wat hier gebeur het. Sy poort was oop vir gaste, hy het almal genooi om te kom deel in hierdie weelde. Maar sy hart was gesluit vir daardie man wat daar in nood gelê het. En daar sien ons, al was sy tafel so vol, al het hy alles in sy lewe gehad, was sy siel dolleeg. En sy lewe het gewys dat God definitief nie die skat in sy lewe was nie. Nee, hy self was. Alles het oor homself gegaan. In hierdie gedeelte waarsku ons teen 'n gevaarlike misleiding. Selfs hier waar ons in die kerk sit, kan ons so mooi godsdienstig lyk. Ons kan dink ons leef ordentlik, ons kan suksesvol wees en tog verlore wees. Want as die liefde van God nog nooit jou hart verander het nie, want dis waar dit kom in hierdie gedeelte. Hoe lyk jou hart? Hoe tree jy op teenoor mense in nood daar buite? Sien jy dit raak? Want sien, ware geloof bly nooit neutraal teenoor lyding nie. As jy werklik vir Jesus Christus ontmoet het, as jy hom aangeneem het, as jy hom werklik ken, kan jy nie 'n hart hê wat onbewoe bly in 'n stikkende wêreld nie.
Jy sal 'n hart hê wat breek vir die wat nie het nie. Maar die tragedie van hierdie man was nie wat hy gedoen het nie, maar wat hy elke dag van sy lewe gekies het om nie te doen nie. Sjoe, en hierdie praat hard met elkeen van ons. Hoeveel keer dink ons leef maar heeltemal reg. Daar's nie eintlik fout met my lewe nie. Maar as Jesus na ons lewe moet kyk en Jesus vanmôre in jou lewe inkyk en hy vra vir jou, nie dit wat jy verkeerd doen nie, maar hoeveel keer doen jy ook maar niks, waar jy blinde oog hou vir die nood daar buite. En ek moet vir almal wat hier sit vanmôre sê, elke week besef ek net hoe groot is die nood daar buite, of dit geestelik is, of dit werklik finansiëel is, waarin dit is. Ons leef in 'n tyd waar daar so groot nood is, maar ons leef ook in 'n tyd waar soveel mense geestelik maar net blind geword het en wegkyk, want dit is makliker om nie betrokke te raak nie. En dan sien ons, Jesus doen dan iets merkwaardigs as ons hier verder lees. Hy gee die naam aan hierdie arme man, maar nie aan die ryk man nie. Is dit nie interessant nie in hierdie storie wat Jesus vertel? Hy noem Lazarus, hierdie bedelaar wat daar lê wat niks in die wêreld is nie. Niemand dink iets van hom nie. Hy het geen besittings nie, hy het nie gesondheid nie, hy het nie status nie. Ons sou nie eers aan hom gedink het as iets nie. Jesus gee hom 'n naam. En dan, wat beteken sy naam? As ons daar sien, gaan ons sien, God is my hulp, is wat Lazarus beteken. Want Lazarus het geweet, niemand help hom nie, sy enigste hoop is in God. En daarom, hierdie prentjie wat Jesus hier skets, is nie een wat mooi is nie. Hierdie man lê in absolute vernedering, verlatenheid, en tog gee Jesus hom 'n naam. Ons as mense sou hom nie 'n naam gegee het nie. En hierdie is nie toevallig nie. Dit wys waar sy hoop gelê het en wat sy naam beteken. God is my hulp. Hy het nie mense gehad om te vertrou nie, hy het nie geld gehad om op te vertrou nie. As dit nie vir God se hulp was nie, het hy geen hulp gehad nie. En hier sien ons 'n belangrike waarheid. Mens moenie in hierdie gedeelte die fout maak as jy dit lees, dan dink jy, as jy arm is jy gered, en as jy ryk is jy nie gered nie. Dis nie waaroor hierdie gedeelte gaan nie. Armoede red nie 'n mens nie, maar geloof red jou wel. Lazarus se toestand, daar waar hy arm en verneder gelê het hom nie gered nie. Sy afhanklikheid van God het hom gered. Hebreërs 11 wys vir ons hoeveel keer die gelowiges in nood geleef het, swaar kry en gebrek beleef het, maar deur geloof vasgehou het aan God se beloftes. Hierdie ryk man los Jesus naamloos. Die wêreld sou hom geken het, almal sou van hom geweet het, want hy's daarom die man wat jy wil ken, hy's die een by wie jy iets kan kry. Maar hier wys dit vir ons, jy kan beroemd op die aarde wees, maar in die hemel het jy nie 'n naam nie. En Jesus sê later, verheug julle eerder dat julle name opgeskryf is in die hemel, daar in Lukas 10 vers 20, want hierdie is die enigste identiteit wat vir ewig sal hou. En daar sien ons hoe God se waardes verskil van ons waardes. Ons kyk so na prestasie, na invloed, na, as iemand ryk is en alse, dan kyk jy op na hom. Maar Jesus kyk anders. Want hierdie ryk man het in al sy leuksheid sien Jesus hoe hy geestelik bankrot is. Daarom is die vraag nie vanmôre vir ons wat hier sit, hoe ken mense jou nie? Die vraag is, ken God jou as syne? En dan sien ons en toe hierdie bedelaar sterf, lees ons iets hier. Toe die bedelaar sterf, toe sterf die ryk man ook. En met hierdie eenvoudige woorde wat Jesus hier gebruik, bring hy elke mens op presies dieselfde vlak. Want dan wys hy vir ons die dood vra nie vir status nie, nie vir geld nie, nie vir invloed nie. Hy klop aan elke deur. Psalm 89 vers 49 vra dan, watter mens leef en sal die dood nie sien nie? En hier sê hy daarmee vir ons, die vraag is nie of jy gaan sterf nie. Die vraag is maar net wanneer. En let op hoe anders hierdie twee sterftes beskryf word as ons in hierdie gedeelte lees.
Van Lazarus word gesê hy is deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En wat 'n aangrypende beeld. Hierdie man wat op die aarde niks gehad het nie, wat almal maar verbygevang geloop het, word by sy dood deur engele in die hemel gedra. Hy word in die hemel ontvang. Die een wat niemand iets van gedink het nie. En dit wys vir ons hoe kosbaar God se kinders vir hom is. Maar van die ryk man lees ons, hy het gesterwe en hy's begrawe. En dit was seker 'n indrukwekkende begrafnis. Mense, woorde, eerbetoon. Maar Jesus voeg hier dadelik by, en toe hy in die doderyk sy oë ophef terwyl hy in smarte was. En hier sien ons 'n belangrike waarheid in hierdie gedeelte van wat elkeen van ons moet wees. Daardie dag as jy sterf, kom Jesus en hy bevestig, jy hou nie op bestaan nie. Daar is 'n bewussyn by hom, daar's 'n herinnering, daar's 'n ervaring. Jesus leer dit hier self vir ons. Jou siel bly beleef as hy hier van hom sê. En hier vind 'n groot ommekeer in hierdie storie plaas. Op aarde was hierdie ryk man bo. Lazarus was niks. En nou is Lazarus getroos en die ryk man sit in pyn. Nie omdat God armoede beloon en rykdom straf nie, maar omdat hulle harte verskillend teenoor God gestaan het. En hier sien ons, en hierdie is iets wat ek vanmôre vir elkeen wat hier sit wil sê. Jesus kom met hierdie gedeelte en hy sê vanmôre vir elkeen van ons wat hier sit, die lewe is kort. Ons lewe op aarde is 'n breekdeel. Die ewigheid is vir ewig. Wat nou vir jou so groot lyk, beteken in die ewigheid niks. Maar wat nou vir jou gering mag lyk, kan alles wees. En ons grootste voorbereiding van elkeen wat ons moet doen, is om vanmôre vir onsself hierdie vraag te vra. Is nie hoe jy gaan sterf nie, maar waar jy wakker gaan word. En hierdie is 'n ernstige vraag, want as mens na hierdie storie kyk wat Jesus vertel hy dit om ons wakker te maak, om elkeen van ons opnuut te laat besef, daar kom 'n dag wat jy gaan sterf, is jou saak met die Here reg. En dan sien ons, uit die plek van smarte roep hierdie ryk man, Vader Abraham, wees my barmhartig. Hierdie man wat op aarde nooit iets gevra het nie, want hy het alles gehad, smeek nou. Hy sê, gee my net 'n druppel water asseblief. En dit wys net hoe hierdie hele situasie van hom verander het. Maar hoor wat vra hy? Hy vra nog steeds, stuur vir Lazarus om dit vir my te bring. Hy het nog steeds hierdie mentaliteit van Lazarus moet die diensknegt wees wat dit vir hom moet kom aandra. En hierin sien ons, sy omstandighede het selfs daar verander, maar sy hart het nog nooit verander nie. Maar dan kom Abraham en hy gee vir hom 'n antwoord wat diep sny hier as hy vir hom sê, kind, onthou. Kan jy dink as hy vir jou daar sê, onthou. Onthou alles. En dan skryf Jesus hier vir ons, gee hy vir ons weer wat hy als onthou. Hy onthou sy huis. Hy onthou sy tafel. Hy onthou al sy oorvloed. Maar daar waar hy nou sit, onthou hy die bedelaar by sy poort. Hy onthou daardie geleentheid wat hy gehad het om lief te hê. Hy onthou al die kere wat hy in die lewe geleentheid gehad het om te gee. Om vir iemand om te kon gee, om net mooi te reageer het. Maar elke keer wat hy nie het nie. En daar waar hy in hierdie toestand sit, sien hy alles wat hy geïgnoreer het. En daar besef hy vir die eerste keer wat werklik saak maak, wat werklik belangrik is. Maar dan is die deel wat elkeen van ons moet hoor. Wanneer hy dit daar besef hy ook een ding, nou is dit te laat. En hier wys Jesus vir ons dat die ewigheid nie jou geheue uitwis nie. Wat ons moet ons lewens doen, het blywende betekenis. Ons lees in Galasiërs 6 vers 7, wat 'n mens saai, dit sal hy ook maai. Hierdie man se lewe was 'n lewe van selfgesentreerdheid.
En wat is die oes wat hy gekry het? Skeiding van God en pyn. En hierdie is 'n ernstige waarskuwing vanmôre vir elkeen van ons. Ons kan so gewoond raak aan genade, so gewoond raak aan geleenthede, dat ek dink daar's nog vir my baie tyd, ek gaan baie kans hê om my lewe reg te maak, ek gaan baie kans hê om my prioriteite reg te kry. Maar dan kom daar 'n dag wat God vir jou sê, soos vir hierdie man, onthou, hierdie lewe, hoe jy dit leef, wys of jy my werklik aangeneem het. Vandag waar ons sit, kan ons nog onthou en verander. Vandag kan die herinneringe as jy na jou lewe kyk, jou tot bekering lei. Maar dan kom daar 'n onthou wat te laat is. Dan kom daar hierdie wat die skrif vir ons sê, vandag as julle my stem hoor, moenie julle harte verhard nie. Dis die oproep wat Jesus vir elkeen vandag hier het. As ons daar in Hebreërs 3 vers 15 dit kyk, as jy vandag hierdie boodskap hoor, as jy nog nie jou lewe werklik oorgegee het nie, want wat hierdie verhaal eintlik vir ons wys, dit help niks, jy sal met jou lippe bely, ek het Jesus Christus aangeneem, maar as ons na jou lewe kyk, wys jou hart niks daarvan nie. Hoe jy ander mense hanteer, wys niks daarvan nie. Dan kom Jesus en hy roep jou weer. Hy sê vanmôre vir jou, hier's nog tyd. Hierdie is nog die tyd van herinnering. Hier kan jy nog na jou lewe kyk. Hier kan jy nog 'n verskil maak. Jy kan na Jesus draai. Maar dan, as ons daar verder lees, dan sê Abraham verder, en by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig. En hierdie woorde wat ons hier moet hoor, daar is 'n afstand. Dis nie net fisies nie, dis geestelik, dis ewigdurend. Dink aan hierdie, vir ewig en ewig en ewig sal jy van God geskei wees, as jy in hierdie lewe hom nie as jou verlosser aanneem en dit werklik doen, dat jou lewe dit sal wys nie. Dan wag daar vir jou 'n ewigheid sonder God. En dis onveranderlik. Die dag as jy jou asem op hierdie aarde uitblaas, is jou kans verby. En Jesus wys hier dat na die dood is daar geen beweging tussen hierdie twee bestemmings nie. Geen oorgang nie, geen tweede kans wat jy het nie. Geen herstelproses nie. Die toestand waarin jy die dag sterf, is die toestand waarin jy vir ewigheid, en as ek net hierdie in my kop self moet dink, ewigheid kan ons as mense nie eens verstaan nie. Dis vir altyd en altyd en altyd. En daarom, hoe belangrik is hierdie woorde van Jesus nie om nou na jou lewe te kyk. Want sien, hierdie ryk man kan sien, hy kan praat, hy kan voel, maar hy kan nie na die ander kant toe oorgaan nie. Sy begeerte verander niks nou van sy werklikheid nie, sy kans is verby, die kloof is gevestig. Hierdie is nou 'n vasgestelde toestand wat vir ewig sal duur. En dit stem ooreen met die Hebreërskrif. Hebreërs 9 vers 27 leer ons dat na die dood die oordeel volg. Jesus se eie woorde in Johannes 8 vers 21 waarsku, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie, en hierdie was gerig aan die wat hom verwerp het. En die keuse van hierdie lewe, alles wat jy in hierdie lewe doen, dra ewige gewig. Jy het vandag 'n keuse. Gee jou lewe vir Jesus Christus, maar nie net lippetaal nie. Doen dit werklik. En hierdie kloof is nie God se wreedheid nie, want baie mense sê, hoe kan God laat mense hel toe gaan? Dis die voltrekking van die lewe, die rigting in jou lewe wat jy gekies het. Sien, hierdie ryk man het 'n lewe geleef waar hy nie afhanklik van God wou wees nie. Dit was sy keuse. Maar hoor hierdie mooie evangelie hierin. Hierdie kloof is nog nie gevestig vir ons wat leef nie. Hier waar jy vanmôre sit, is daardie kloof nog nie daar wat die skeiding bring nie. Nou is daar 'n brug. 'n Brug vir elke een, en daardie brug is Jesus Christus. Deur sy kruis het hy die skeiding tussen sondaar en God kom oorbrug.
En vandag kan 'n mens nog oorgaan van die dood na die lewe. As jy vandag nog nie waarlik lewe nie, dat jy nog nie Christus waarlik aangeneem het nie, vanmôre 'n keuse om daardie skeiding tussen God en mens nog oor te gaan. Maar as jy die dag gesterf het, het jy nie meer daai geleentheid nie. En dan sien ons daar in vers 27 en 28, ek bid U dan, Vader, om na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku. Is hierdie nie merkwaardig van hierdie ryk man nie? Hierdie man wat op aarde net vir homself geleef het, nou dat hy daar sit waar hy weet is verby, en hy sien wat dit beteken, vra hy, kan ek nie net my broers waarsku, dat hulle nie dieselfde pad as ek loop nie? Dis nogal interessant dat hy hier kom, maar hoe tragies is dit, dat het hom gevat het tot hy daar moes wees. En dan besef hy hierdie ding, hy kan niks doen nie. Hy kan nie self gaan nie, hy kan self nie terugkeer om hulle te waarsku nie. Sy tyd van invloed is verby. En hier leer ons 'n diep waarheid. Hierdie man het in die ewigheid, het hy helderheid ontvang. Het hy presies besef waaroor dit gaan, maar hy het nie die geleentheid gehad om dit reg te maak nie. Wat mens hier afskeep, sal jy later wens jy kan regmaak. Hoeveel mense sal nie alles gee om nog een kans te kon hê nie, om nog een gebed te bid nie, om dalk nog 'n sondaar te waarsku, om dalk nog 'n hart sag te maak nie. Prediker 9 vers 10 sê dan ook vir ons, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk of oorleg of kennis of wysheid in die doderyk waar jy heen gaan nie. Hierdie lewe waar jy nou leef is jou tyd van saai. Die volgende een is jou tyd van oes. En nou, sy versoek wys ook vir ons iets anders. Eers toe hy daar is, toe erken hy die werklikheid van bekering. Hy sê, sodat hulle kan bekeer. Hy weet wat nodig is. 'n Hart wat omdraai na God, maar hy het dit self nie gedoen toe hy die kans gehad het nie. En hier lê die ernstige oproep. Ons het nou nog stemme. Ons het nou nog invloed. Ons het nou nog 'n geleentheid om te bid, om te getuig, om lief te hê, om te waarsku. Moenie wag vir 'n dag waar jy so helder kan sien, maar niks meer kan doen nie. En dan sien ons Abraham antwoord hom verder. Wanneer hy sê, kom ons, kan ek nie iemand stuur nie, kan ek nie, dan sê Abraham vir hom, ag, hierso, hulle het Moses en die profete, laat hulle na hulle luister. Met ander woorde, hulle het die skrif, hulle het die volkome openbaring van God. Hulle het die lig, dis genoeg, dis wat ons elkeen vandag het, ons het dit alles. Maar dan kom hier die ryk man en hy stry nog hier en hy sê, Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. En dan, hy dink 'n wonderteken, sal hierdie woord, wat die woord nie kan doen nie, kan doen. En hy dink iets dramaties, iets bonatuurlik, sal mense oortuig. En Abraham se antwoord is een van die ernstigste stellings in die Bybel. As hy vir hulle sê, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode uit opstaan. En hier sien ons, hier raak Jesus aan die kern van ongeloof. Die probleem van ongeloof is nie dat daar nie bewyse is nie. Elkeen wat hier sit vanmôre ken die Bybel. Elkeen hoor die woord van God. Elkeen wat hier sit het al honderde preke in sy lewe gehoor. Maar luister ons daarna. En daarom is dit net so. Die probleem is nie 'n gebrek aan bewyse nie. Die probleem met die hart mens is 'n hart wat nie wil buig voor God nie. Johannes 3 vers 19 sê, die lig het in die wêreld gekom en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig. En hierdie is dus 'n morele probleem wat daar is. Dis nie 'n intellektuele probleem nie, dis nie dat mense nie weet nie. En hoe treffend is hierdie woorde in die lig wat later sou gebeur het. Jesus het uit die dode uit opgestaan, maar nog steeds het hulle nie geglo nie.
Romeine 10 vers 17 leer vir ons die geloof is uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. God se woord is nie swak nie. Dis lewend, dis kragtig. Maar dit moet gehoor word met 'n gewillige hart. Hoeveel van ons wat vanmôre hier sit, luister werklik wat die woord van God van ons sê? En as ek sê luister, dan is dit nie net om dit te hoor nie, maar om te doen wat die woord van God vir ons sê. Ek wil vir ons afsluit. Hierdie verhaal van Jesus het nie 'n sagte afsluiting nie. Hier's geen verligting vir hierdie ryk man nie. Hier's geen verandering van sy toestand nie. En daarmee kom Jesus en hy sê vir elkeen van ons om hierdie mooi te hoor. Jy het vandag nog 'n keuse om 'n besluit in jou lewe te maak. Jy en ek staan hier waar ons vanmôre is nog voor hierdie poort. Nie die poort van die hiernamaals nie. Die poort van geleentheid. As jy vanmôre hier sit, kyk na jou eie hart, vra jouself, hierdie ryk man het ook 'n poort gehad. By sy poort het genade gelê in die vorm van 'n mens in nood. By sy poort het hy die geleentheid gehad om vir God te wys hoe sy hart lyk. Hy kon deur hoe hy met Lazarus opgetree het, gewys het of hy werklik vir God ken. Daarom het daar by sy poort 'n toets gelê. En wat het hy met sy toets gemaak? Hy het elke dag verbygestap. Ons sit dalk vanmôre hier en ons poorte lyk anders. Dit kan 'n persoon wees wat jou nodig het. Dit kan vanmôre 'n oproep tot bekering wees. Dit kan vanmôre dalk 'n woord wees wat jou hart tref. Dit kan vanmôre 'n sonde wees wat jy moet los. Dit kan 'n stap van gehoorsaamheid wees wat jy dalk nog lank uitstel. Maar hier is die waarheid vanmôre, wat hierdie gedeelte vir ons sê, die tyd om te reageer is nou. Die ryk man wou dalk later verander, hy wou dalk later omgee, later waarsku, later luister, maar later het vir hom nooit gekom nie. In die evangelie in hierdie ernstige teks is dit, daar is 'n brug oor die kloof. Sy naam is Jesus Christus. Hy het die oordeel gedra en hy roep nou. Hy red nou. Johannes 5 vers 24 sê, hy wat my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Maar vanmôre is hier vir elkeen van ons 'n oproep. Moenie wag vir 'n dag van onthou nie. Leef vandag so, dat jy nie soos hierdie ryk man eendag hoef terug te kyk met spyt nie. Want sien, wanneer jou poort eendag sluit, en hy gaan, mag jy jou oë oopmaak, soos Lazarus in troos, en nie in spyt nie. En vandag is die dag van genade. Moenie laat dit by jou verbygaan nie. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons uit die woord kan lees. Dankie Here dat Jesus self kom en vir ons hierdie waarheid vertel. Nie een van ons wat vandag hier sit, kan weet of ons môre nog hier is nie. Daarom Here, as ons vanmôre werklik na ons eie lewens kyk, gee dat elkeen wat hier is, opnuut tot diep in sy hart sal kyk en werklik sal sê, Here,
Het ek U al aangeneem? Het ek U werklik aangeneem? Is U die Here van my lewe? Want as ons dit werklik gedoen het, dan sal ons lewens dit wys. Ons harte sal harte wees wat sag word vir ander mense, wat 'n hart is vir ander mense, wat nie maar net soos hierdie ryk man verby sal stap nie. Here, sal U gee dat elkeen van ons wat vanmôre hier is, nie hier sal uitstap as ons nie doodseker is ons saak met U is reg nie. Daar waar ons nou sit. Here, dit is so belangrik dat ons nie sal dink ons het nog 'n môre nie. Ons sien dit elke dag. Maak die koerant toe, lees op sosiale media. Kinders van 'n jaar oud, van maande oud, van dae oud sterf. Jong mense sterf. Nie een van ons weet hoeveel tyd ons meer het nie. Maar vanmôre staan ons en ons het daardie geleentheid om seker te maak. En Here, mag dit wees dat U so met elkeen van ons sal werk, so in ons harte, Here, dat ons nie anders kan en wil as om vanmôre hier opnuut te kom en ons lewens aan U te gee nie. Maar Here, my gebed is dat dit nie net lippetaal sal wees nie, dat ons nie net sal sê ons is U kinders nie, maar dat dit ons uit ons lewens sal straal dat U ons werklik nuut gemaak het. En Here, in hierdie gedeelte wys U vir ons, wat is die grootste toets? Het jy hart vir die nood? Want as Christus se genade jou nuut gemaak het, is daar nie 'n manier wat jy in hart uit deur hierdie lewe sal stap nie. Dankie Here vir U genade. Dankie vir U liefde. Dankie dat U elkeen van ons so lief het dat U ons nooit alleen laat nie, maar dat U altyd kom en ons terugroep. Maar mag elkeen van ons vanmôre sê, hier is ek Here, neem my lewe, vat my Here, verander my, maak my die mens wat U wil hê ek moet wees. En Here, dat as ek op daardie dag kom, waar my laaste oomblik aanbreek, ek ook daar die genade sal beleef, waar ek in vrede by U mag wees. Deur wat Jesus Christus aan die kruis vir my gedoen het, en laat my lewe sal wys dat ek nie net sê ek het U aangeneem nie, maar dat U my werklik kom verander het. En ek bid dit vir elkeen hier, Here, dat ons dit sal beleef in ons lewens. Ek bid dit en vra dit in Jesus naam. Amen. Doen slechts U wil hier, U wil met mij die potten baken, met mij die klei. Vorm mij en maak mij net zoals U wil, op U slechts wagen, nederig en
is hier die laaste woorde. Mag die Here elkeen van ons so verander dat ons Christus in elkeen se lewe kan sien. Is dit nie wat ons wil hê nie? Dat ek so leef, dat ek soos Christus begin leef. Nie uit my eie krag nie, maar deur die Heilige Gees, deur sy Gees wat in my kom woon en my nuut kom maak. Mag dit so van elkeen van ons wees. Voor ek vir ons afsluit, wil ek van Aninka, kan ek jou vra om hier vorentoe te kom? Ek wil vra jy moet gou hier by my kom staan. Sy gaan nou begin, sy gaan hierdie week wat sy met sending gaan begin. En ek wil net hê ons moet saam vir haar bid. Ons moet vra dat die Here haar werklik so sal gebruik, dat hy ook sal gee dat sy mense sal bereik, dat sy mense werklik by Christus sal kry, dat haar lewe sal spreek soos ons preek vanmôre is. Dat as iemand na jou lewe kyk, hulle Christus in jou sal sien en dat jy dit nie net vir jouself sal hou nie, maar jy kan nie, want as jy so gevul word met die Gees van God, dan gebeur daar iets met jou. Jy kan en wil dit nie vir jouself hou nie, jy wil dit uitdra in 'n wêreld. Ek gaan vra dat almal en die wat wil steek hulle hand uit en ons bid net vir haar en vra dat die Here haar sal lei. Hemelse Vader, baie dankie dat U haar ook geroep het. Dat sy ook op hierdie pad gaan waar sy vir U gaan werk, Here. En my gebed is dat U haar sal dra elke dag, dat U sal gee dat die Gees haar sal vul. Ja Here, dat dit nie sy sal wees wat in haar eie krag dit sal doen nie, maar dat sy sal beleef hoe dit is dat as die Gees in mens werk, hoe jy skielik die woorde het om te spreek, hoe jy skielik net weet hoe om op te tree, waar jy hart kry wat genade verander het, omdat jy besef die groot genade wat jy ontvang het. En ons bid so vir haar, Here, dat U haar ook op hierdie pad wat U haar geroep het, dat U haar ook daarin sal steun, haar sal dra, maar elke dag sal dit weet dat sy nie alleen op hierdie pad is nie. En dan bid ek so, Here, vir elkeen wat vanmôre hier is. En ek vra, Here, dat U sal gee, dat elkeen van ons vanmôre weer opnuut sal dink oor ons lewens. As ons na hierdie verhaal kyk wat Jesus ons vertel, en ons besef, daar wag 'n ewigheid, maar ons het nou nog 'n keuse. Daardie keuse is Jesus Christus. As ek my lewe volkome oorgee, dan verander my lewe, dan verander hoe ek optree. En mag dit wees dat elkeen van ons op daardie punt sal wees, Here, waar ons volkome ons lewens aan U gee. Dat ons ook soos Lazarus ons oë sal oopmaak, waar ons die vreugde en die troos ontvang. En nie soos daardie ryk jong man eers dan sal besef wat werklik saak gemaak het, en dan nie meer 'n keuse het om dit te verander nie. Nee, Here, dat ons vanmôre sal sê, hier is ek, Here. Ek gee my lewe opnuut volkome aan U oor. En as ons dit werklik gedoen het, dan weet ons dat die Gees in ons sal werk, en dat die vrug van U Gees in ons lewens so duidelik sal word. En dis my gebed vir elkeen hier, en ek bid dit en vra dit in Jesus naam. Amen. Almal word genooi om 'n lekker koppie koffie daar saam op die stoep te gaan drink. Dankie.